Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ja, so is ons nou by ons eerste Vrydag in die nuwe maand van Februarie en ek is opgewonde om hierdie woord vir jou uit Johannes 18 uit te bring. Dit het regtig sommer so lig in my hart geval en dit was so ontploffing net van die Here weet wat in my hart opgekom het. En dit is waar Jesus sy vraag herhaal aan die 600 soldate in Judas hulle, wat kom om in gevangene te neem. Hy vra, wie soek julle? Jesus van Nazareth sê hulle weer. Jy moet onthou die eerste keer toe hy gesê het, gisterse woord, dit is ek, het hulle op die grond neergeval. So krachtig was daar die naam ek is. So iewerste moes hulle weer bygekom het en dan nou opgestaan het om weer te kom om Jesus in gevange te neem. En dis nou maar eenmal iets van die vyand wat ons moet weet, hy sal nie opbou nie. Maar hoor hierdie geruststelling wat die Here vir hulle gee. Hy sê, ek sê dan vir julle, dis ek, as julle my wil hê, los die ander dan uit. So het dit wat Jesus beloof het, waar geword. Hy het mos gesê, dat hy daarvoor sou sorg, dat nie een van hulle, na wie hy moes kyk, iets oorkom nie. En toe ek hierdie so lees, toe sien ek, net een het gehang aan daar die middelste kruis, Jesus. Ek en jy moes aan so kruis gehang het. Ek en jy moes onder die wraak van Godse woede gekom het, oor sonde, ongeregtigheid en oortredinge, maar ons het nie. Jesus het vir ons daar die prys betaal. Maar hierdie wil ek hê, jy moet vanoggend vat, die belofte van die Here wat hy vir jou sê, niks sal jou oorkom nie, niks nie. Niks gaan jou uit sy hand uit kan ruk nie, niks gaan jou van sy liefde kan skei nie. So maak die saak wat teen jou kom nie. Jesus gaan vir jou daar wees, en hy het dit beloof, en dit het waar geword daar. Hy sal sorg, dat nie een van hulle, na wie hy moes kyk, iets oorkom nie. En hoe wonderlik is dit nie om te weet, dat die woord vir jou sê, op hierdie oomblik, daar waar jy na hierdie woord luister, kyk die Here nie net na jou nie, weet jy wat, ek sien nie waar jy nou is, waar jy hierdie boodskap sien nie, maar die Here sien dit. Die Here sien wat nou in jou gedagtes aangaan, terwyl jy hierdie woord hoor. Hy sien nou, hoe jy hierdie woord vat, dalk is dit in jou Getsemane, dalk is dit om jou plek waar jy angstig is, waar jy nie weet wat kant toe nie, waar jy nie weet, gaan jou gebed verhoor word nie. Hy sien dit, hy hoor dit. Hy gaan self sien jou comment, nog voordat jy gaan comment, wat dit gaan wees. Hy gaan self sien of jy voel, jy moet dit share. Hy gaan sien wat jy met sy woord nou doen. En dit is so baie belangrik net om te kom by die plek en te sê, Here, dankie, dat u na my kyk. U woord sê vir my, as u na my kyk, dan deursoek u oor die hele aarde, op soek na die wat u vertrou met hulle hele hart, met 'n onverdeelde hart, om hulle te seën. Dankie, Here, dat u nie na ons kyk om te kyk wie sondig en wie doen verkeerd en wie doen wat nie. Nee, u kyk na ons die oomblik wanneer ons die lewe kies, wil u hand oor ons kom, om ons te seën. Die oomblik wanneer ons kies om u ere te vertrou, wil u antwoord oor ons kom. Ja, ek beantwoord jou gebed. So vandag, liewe, liefste luisteraars, gaan ons op die uitkyk wees vir burgerproof, vir iets wat ons deur versterk, vir iets as ons daar die motorkar druk en die alarm gaan aan, ons gaan uitkyk vir goed wat ons gebruik om ons hier te beskerm, en wanneer ons dit gaan sien, dan gaan ons hierdie woorde onthou, wat Jesus gesê het, hy sorg daarvoor, dat nie een van ons, na wie hy moet kyk, iets sal oorkom nie. Vat hierdie woord vandag in, en bewaak jou hart, met meer as alles wat bewaar moet word, met hierdie woorde van Jesus se belofte, hy kyk na my.